Jou ma is vol fancy story. Is jy nou reg? Wat as nou aanstaan? Okay. So wat was eers doen die koffie? Jy moet dan nou kers uittrek. Ja. Ek het gedink as met hierdie vol intrek vanaand. Wat is dit? Waar is ons pink rabbit keer? Hy is bietjie groot. Wat was? Wat is 'n kombersie? Ja. Ja, hoe cool is dit? Met net hierdie aan. Hoekom gaan julle op my? Hoe is eerst die oogies? Is eerst die oogies? Is dit ook om jou? Wat is een lekker vrijverwarring? Hoe schrijf je dit dan? Hoe schrijf je dit dan? Wat begrijp, kom niet dan. Wees hier eens of... Dat was een beetje cute. Ha? Is dit die mooiste meisiekie nie? Jy is die mooiste liliput. Ja. Silver skoon. Fresh. Ja. En een baby girl. Hoe mooi is jy? Lazy day while having a baby. Ja. This is what Madam, jy moet gespeel. Ja. Jy boelie moet gespeel. Ek moet gespeel. Jy moet gespeel. Hello.
Hello. It's beautiful. Oh, what have I done, baby? Yeah, high five. High five. What have I done? It's like a lick now. Hoe kan jy 'n prys op jou voorkop? Wie het gesê jy is net R3 werd? R36. Jy het gesê jy gaan kyk as jy nog lief is vir. Ja, ek sou R36. Jy het dit daarom agtergekom. Ja. Papa sou R36. Wil jy afie bolie se? Wil jy daar hou? Dit number 36. Ons het gesê dink jy gaan dit agterkom. Number 36. Well done. Baby boss done.